Goeiedag. Baie welkom by ons erediens. Kom ons geniet ons kuier saam met die Here. Ons bid saam. Kom o lig en verlig die duister in my. Kom o lewe en wek my uit die dood. Kom groot geneesheer en heel my wonde. Kom vuur van goddelike liefde en verteer my sonde. Kom my koning, kom sit op die troon van my hart en regeer my lewe. Want U alleen is my koning en my Heer. Amen. Genade en vrede vir jou van God die Vader. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Genade en vrede vir jou van God die Seun. Hy het ons skuld gedra. Genade en vrede vir jou van God die Gees. Hy maak ons nuut. Kom ons sing nou lied 212. Loof die Heer, hy is goed. Ons lees vandag uit Romeine 10 verse 5 tot 15 en Jakobus 2 verse 14 tot 26. Romeine 10 vers 5, Jakobus 2 vers 14. Voordat ons lees, bid ons eers saam. Drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, ons aanbid U. Vader, U wat alles gemaak het, die mooi wat ons in hierdie lentetyd rondom ons sien. Ons weet, dit is U hande werk en ons eer U daarvoor. Jesus Christus, ons Verlosser, ons buig voor U, ons Koning, ons Here. Heilige Gees, U wat in ons woon, U wat vir ons begelei op ons lewenspad, U wat vir ons help om in 'n verhouding met die Vader te staan, ons eer U as Heer. Dankie dat ons so in U naam by mekaar kan wees. Dankie vir elke een wat dan nou ook vandag saam inluister, saam kuier rondom U woord. Ons wil vra dat U vir ons sal seën en dat U met ons sal wees, dat ons U teenwoordigheid op 'n baie besondere manier sal beleef. Vader, en as ons uit U woord uit lees, wil U deur U Gees dit vir ons lewend maak, wil U ons harte en ons gedagtes aanraak, dat dit 'n verskil in ons lewens sal maak. Dat ons anders sal wees na hierdie ontmoeting met U, as voor dit. Seën ons saam wees, gee dat ons U teenwoordigheid sal beleef, gee dat ons sal hoor wat U deur U Gees vir ons wil sê. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus. Amen.
Romeine 10 vers 5. Die apostel Paulus skryf aan die gemeente in Rome, die opskrifie daar, die verlossing is vir elke een wat glo. Vers 5. Moses skryf namelijk van die vryspraak op grond van wetsonderhouding, dat die mens wat doen wat die wet beveel, daardeur sal lewe. Maar van die vryspraak deur die geloof sê hy, moenie by jouself sê, wie sal na die hemel toe opklim nie? Dit is om Christus af te bring. Of, wie sal na die onderaardse diepte toe afdaal nie? Dit is om Christus uit die dood terug te bring. Nee, die skrif sê, naby jou is die woord, in jou mond en in jou hart. En hierdie woord is die boodskap van die geloof, en dit is wat ons verkondig. As jy met jou mond bely dat Jesus die Here is, en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Met die hart glo ons, en ons word vrygespreek, en met die mond bely ons, en ons word gered. Die skrif sê toch, niemand wat in hom glo sal teleurgestel word nie. Niemand nie. Dit maak dus geen verskil of 'n mens 'n Jood of 'n Griek is nie, want dieselfde Here is Here van almal en hy seën almal wat hom aanroep ryklik, want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Maar hoe kan 'n mens hom aanroep as jy nie in hom glo nie? En hoe kan jy in hom glo as jy nie van hom gehoor het nie? En hoe kan jy van hom hoor sonder iemand wat preek? En hoe kan iemand preek as hy nie gestuur is nie? Daar staan ook geskrywe, hoe wonderlik klink die voetstappe van die wat die goeie boodskap bring. Tot daar uit Romeine uit, Jakobus 2 vers 14, die opskrifie glo en doen. Wat help dit my broers, as iemand beveel dat hy glo, maar sy dade bevestig dit nie? Kan so 'n geloof 'n mens red? Sê nou maar daar is 'n broer of suster wat nie klere het nie, en dag vir dag honger ly, en sê nou een van julle sou vir hulle sê, mag dit met julle goed gaan, gaan trek julle warm aan en eet genoeg, maar julle gee nie vir hulle wat hulle nodig het om van te lewe nie, wat help dit dan? So gaan het ook met die geloof. As dit nie tot dade oorgaan nie, is dit sommer meer dood. Maar iemand kan miskien sê, die een het die geloof en die ander het die dade. Goed, wys dan vir my jou geloof wat sonder dade is, en ek sal jou my geloof wys uit my dade. Glooi jy dat daar net een God is? Dit is reg. Die booste geese glo dit ook, en hulle sidder van angs. Jou dwaas, wil jy 'n bewys hê dat geloof sonder dade nutteloos is? Ons voorvader Abraham het sy seun Isaac op die altaar gelê. Is dit nie op grond van wat hy gedoen het, dat God hom vrygespreek het nie? Jy sien dus dat sy geloof met dade gepaard gegaan het en dat dit eers deur dade volkome geword het. So is die skrif vervul wat sê, Abraham het in God geglo en God het hom vrygespreek en hy is 'n vriend van God genoem. Julle sien dus dat 'n mens vrygespreek word op grond van sy dade en nie net op grond van sy geloof nie. Is Rahab die prostituut nie ook vrygespreek op grond van wat sy gedoen het toe sy die verkenners weggesteek en hulle met 'n ander pad laat ontkom het nie? 'N liggaam wat nie asemhaal nie is dood. So is die geloof wat nie tot dade kom nie ook dood. Net tot daar ons skrifgedeeltes vandag. Daar is 'n Engelse spreekwoord wat lui, practice what you preach. Die vraag is nou, hoe goed is ek en jy daarmee? Doen ons wat ons verkondig? Ek dink nie so nie, maar miskien moet 'n mens nie veralgemeen nie. Daar is sekerlik situasies waar ons doen wat ons verkondig, of waar sommige van ons doen wat ons verkondig. Maar daar is ook situasies waar ons nie doen wat ons verkondig nie, of waar sommige van ons nie doen wat ons verkondig nie. Daarom is die tema vandag, ek glo met my hele hart, ek bely met my mond, en ek werk met my hande. Vandag gaan 5 manne hulle geloof bely. Ek en jy het dit miskien al jare gelede gedoen, en toch bly geloofsbelydenis 'n lewenswyse,
Ek en jy, elkeen van ons wat onsself Christene noem, bely elke dag en in elke situasie met ons woorde en ons dade en ons gesindheid ons geloof. Maar wat is geloof dan? Ja, die Heidelbergse Katekismus sê, 'n ware geloof is nie alleen 'n vasstaande kennis waardeur ek alles wat God in sy woord geopenbaar het vir waar aanvaar nie, maar ook 'n vaste vertroue wat die Heilige Gees deur die evangelie in my hart werk, naamlik dat God nie net aan ander nie, maar ook aan my uit loutere genade, slegs op grond van die verdienste van Christus, vergewing van sondes, ewige geregtigheid en saligheid geskenk het. Geloof is om te weet dat Christus jou verlosser is en om hom dan met jou hele lewe te aanvaar en te vertrou. Maar hierdie geloof bestaan uit verskillende dele, amper soos 'n boom wat wortels, 'n stam, takke en blare het. Dit is een boom met verskillende dele. So word ware geloof in jou hart gebore. Dit kom lê op jou lippe as jy nie anders kan as om dit te bely nie, en dit bring jou hande in beweging. Kom ons praat net kortliks oor hierdie wonderlike geloof van ons. In Romeine 10 vers 9 het ons gelees, as jy met jou mond bely dat Jesus die Here is en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Hierdie teks wil ons leer dat geloof met twee dinge te doen het. Jou hart is betrokke by jou geloof, want dit is wat jy glo, en jou mond is ook betrokke, want jy moet kan sê wat jy glo. As ek vir jou 'n paar vrae sou vra, sou jy jou kop instemmend op en af kon skud vir 'n ja en heen en weer vir 'n nee. Dit is 'n voorbeeld dat wat in jou hart is, na buite vertel word. Almal kan sien, jy hou van iets of jy hou nie daarvan nie. Volgens Paulus in Romeine 10 vers 9 is dit belangrik dat mense kan sien wat in ons harte aangaan en dat mense kan hoor wat ek van Jesus glo. Geloof in Jesus het met my hart en my mond te doen en dit bring verlossing of vryspraak en dan is ek gered. Kom ons praat eers oor die hart. Geloof is dan eerstens, ek glo met my hele hart. Die Bybel sê vir ons dat God baie naby aan ons gekom het. Die Grieks-Romeinse wêreld waarvan die gemeente in Rome deel was, was goed bekend met die oorsprongverhale of mites, waarin persone lang reise moes aflê om by kosbaarhede uit te kom. Die idee van reis om te soek na waarheid, deug en egtheid was goed bekend by hulle. Hierdie reise het dikwels met geweld en gevegte gepaard gegaan. In Christus is dit God wat die reis na ons toe aflê. God kom tot naby ons. God bewerk die verlossing in ons wêreld op 'n baie spesifieke naweek in Jerusalem, op 'n baie spesifieke tyd. Ons noem dit vandag die Paasnaweek. Om hierdie verlossing tot by ons te bring, stuur God gesante wat tot by ons loop. Daarom hoef niemand na die hemel toe op te klim om Christus af te bring of na die onderaardse dieptes af te daal om Christus te gaan haal nie. Die wonder van die evangelie is dat God tot by ons kom. Naby jou is die woord, in jou mond en in jou hart. God soek deur sy gestuurdes mense op in die strate en slote, agter die hoë mure van ons rykmans grendels, in skole en kerke, waar gelowiges vervolg word en waar geloof uit die mode geraak het. Die evangelie kom tot naby almal. Wat is hierdie evangelie? Die boodskap is dat Jesus die Here is, die een wat deur God uit die dood opgewek en so in die openbaar tot Here verklaar is. Jesus is die een wat herstel en genesing bring in ons verhouding tot God, tot mekaar, tot die wêreld. Die opgestane Jesus is die begin van God se nuwe skepping waaraan almal wat glo deel kry. Dit is eintlik verstommend dat dit so eenvoudig is om kind van God te kan word. Bely en glo is al wat nodig is. Die Griekse woord vir bely beteken dieselfde as om te praat,
bely is om dieselfde van Jesus te sê as wat God self van Jesus sê. En tog is bely ook baie meer as om net te sê. Die woord word baie keer ook in verband gebring met verklaar, profess in plaas van confess. Daardeur dra dit die betekenis van 'n openbare deklarasie met jou mond. Die inhoud van hierdie belydenis is Jesus in sy volheid, maar spesifiek sy Heer wees. Let wel, nie 'n Here, 'n algemene God nie, maar die Here, my Here, die ware en die enigste God. Om hom Here te noem beteken ook dat ons onsself as sy aanhangers of volgelinge beskikbaar stel. Om dus so 'n belydenis te maak behels dat daar 'n verhouding tussen ons en hom bestaan. Ons kry dus deel aan God se regering deur te bely dat Jesus die Here is, die Jesus wat deur God uit die dood opgewek is. Paulus gaan voort deur te sê ons moet dit ook met ons hart glo. Dit is 'n innerlike oortuiging dat jou belydenis waar is. Vir diegene wat so glo en bely, staan die waarborg van God self dat jy gered sal word. Ware geloof is 'n saadjie wat diep binne in jou hart geplant is en wat dan ontkiem en groei om 'n pragtige boom te word wat die lekkerste vrugte dra. Maar jy het seker al die gesegde gehoor, waar die hart van vol is, loop die mond van oor. As jy hierdie wonderlike skat van verlossing deur Jesus Christus ontvang, kan jy dit nie vir jouself hou nie. Dit borrel sommer van self van binne af uit. Daarom is ware geloof verder, ek bely met my mond. Edward Kimball was 'n assistent in 'n skoenwinkel in Chicago. Hy was ook 'n sonndagskoolonderwyser en het ure van sy vrye tyd spandeer deur straatkinders in Chicago se middestad op te soek en om hulle van Jesus te leer. Deur sy getuienis het 'n jong seentjie, D.L. Moody, in 1855 tot geloof in Christus gekom. Moody het 'n baie bekende prediker geword. In 1879 kom F.B. Meyer deur Moody se getuienis tot geloof in die Here. Meyer het 'n prediker geword en J.W. Chapman na die Here toe gelei. Chapman het 'n prediker geword en die boodskap van Christus aan die basketspeler Billy Sunday gebring. Billy Sunday het herlewingsdienste in Charlotte, North Carolina gehou, wat soveel impak gehad het, dat hy die evangelis Mordechai Ham genooi het om in Charlotte te kom preek. Onder Ham se prediking het 'n tienerseun, Billy Graham, sy lewe vir die Here gegee. Graham het die goeie nuus met passie wêreldwyd gedeel. Dit het alles begin met een man wat na die strate uitgereik en 'n tienerseun in 'n skoenwinkel vertel het dat die Here hom liefhet. Dit laat mense aan Paulus se woorde dink. Maar hoe kan 'n mens hom aanroep as jy nie in hom glo nie? En hoe kan jy in hom glo as jy nie van hom gehoor het nie? En hoe kan jy van hom hoor sonder iemand wat preek? En hoe kan iemand preek as hy nie gestuur is nie? Daar staan ook geskrywe, hoe wonderlik klink die voetstappe van die wat die goeie boodskap bring. Hoe wonderlik sal jou voetstappe klink as jy elke dag en in elke situasie met jou mond en met jou dade getuig, Jesus Christus is die Here. Onthou, dis nie jy wat met jou woorde en dade mense tot bekering bring nie. Paulus sê in die Romeinebrief duidelik dat God uit genade en liefde neerbuig na mense, mense wat hulle self nie kan red nie. Jesus is God se dienende beweging na mense, omdat hy hulle lief het. Deur Jesus van Nazaret bewerk God die verlossing. Verlossing beteken dat God mense in die regte verhouding met hom bring, sodat ons in God se volheid kan deel. Dit is die Heilige Gees wat mense deur jou getuienis verander. Die vraag is dus, hoe my en jou voetstappe verander klink. Paulus spoor ons aan om ook wonderlik klinkende voetstappe te hê, omdat ons die evangelie aan ander bring. Voetstappe wat kan getuig, is voetstappe van liefde en besorgdheid oor die ander. Edward Kimball, die assistent in die skoenwinkel, het geweet skoene is vir voete wat stap.
Hy het die evangelie geneem na die arme jong mense wat in die harde ekonomiese klimaat van die 19de eeu in Chicago op straat beland het of hard moes werk net om te kon eet. So het Dwight L. Moody die evangelie gehoor en geglo en danksy sy voetstappe duisende ander. Ons eie voetstappe kan die stappe word van diegene wat gaan om die liefde van God aan ander te deel. Geloof is, ek glo met my hele hart. Geloof is, ek bely met my mond. Maar geloof is nog meer as dit. Geloof is ook, ek werk met my hande. Dit is wat Jakobus, volgens Paulus, die broer van Jesus, ons ook vandag wil wys. Hy wil vir ons sê dat goeie werke 'n uitvloeisel van jou geloof is. Daar die eerste gelowiges het waarskynlik almal nog vir Jesus in lewende lywe gesien en die meeste van hulle was seker nog daar die dag toe die Heilige Gees uitgestort is. So hulle het geglo. Hulle geloof was reg, maar hulle het 'n bietjie slap geword in die goeie werke. En vir Jakobus was dit belangrik om ernstig met hulle te praat en daarop te wys dat werke deel van hulle godsdiens was. Jou hart en jou mond en jou hande is almal deel van jou liggaam. So is jou hart en jou mond en jou hande almal ook deel van jou geloof. Ja, goeie werke red jou nie, maar sonder dit is jou geloof dood, sê Jakobus. Die meeste werkwoorde in Jakobus 2 is in die teenwoordige tyd, selfs die wat verwys na Abraham se offer en Rahab se lei van die verspieders. En daarom weet ons dat Jakobus vir hulle duidelik wou wys dat werke baie belangrik is. Daar was egter mense wat in die gemeente was, wat gesê het dat goeie werke 'n leer van die Fariseërs was. Nou vat Jakobus hulle in hierdie gedeelte ernstig vas en hy gee 5 argumente hoekom werke belangrik is in jou geloof. Hy begin met 'n retoriese argument. Hy vra 'n vraag waarvan jy eintlik die antwoord weet. Vers 14. Wat help dit my broers as iemand beweer dat hy glo, maar sy dade bevestig dit nie? Kan so 'n geloof 'n mens red? Hy gebruik 'n hipoteties illustratiewe argument. Met ander woorde, hy skep 'n sê nou maar net situasie. Verse 15 tot 17. Sê nou, daar is 'n broer of 'n suster wat nie klere het nie en dag vir dag honger ly. En sê nou een van julle sou vir hulle sê, mag dit met julle goed gaan, gaan trek julle warm aan en eet genoeg, maar julle gee nie vir hulle wat hulle nodig het om van te lewe nie. Wat help dit dan? So gaan dit ook met die geloof. As dit nie tot dade oorgaan nie, is dit sonder meer dood. Daarna gebruik hy 'n apologetiese argument. Ons kan sê 'n akademiese argument. Verse 18 en 19. Maar iemand kan miskien sê, die een het die geloof en die ander het dade. Goed, wys dan vir my jou geloof wat sonder dade is en ek sal jou my geloof wys wat uit dade kom. Glo jy dat daar net een God is? Dit is reg, die bose geeste glo dit ook en hulle sidder van angs. Verder gebruik hy 'n historiese argument. Hy verwys na Abraham en Rahab. Verse 20 tot 25. Jou dwaas, wil jy 'n bewys hê dat geloof sonder dade nutteloos is? Ons voorvader Abraham het sy seun Isaak op die altaar gelê. Is dit nie op grond van wat hy gedoen het dat God hom vrygespreek het nie? Jy sien dus dat sy geloof met dade gepaard gegaan het en dat dit eers deur dade volkome geword het. So is die skrif vervul wat sê Abraham het in God geglo en God het hom vrygespreek en hy is 'n vriend van God genoem. Julle sien dus dat 'n mens vrygespreek word op grond van sy dade en nie net op grond van sy geloof nie. Is Rahab die prostituut nie ook vrygespreek op grond van wat sy gedoen het toe sy die verkenners weggesteek en hulle met 'n ander pad laat ontkom het nie? Jakobus eindig met 'n skok argument, vers 26. 'n Liggaam wat nie asemhaal nie, is dood. So is geloof wat nie tot dade kom nie, ook dood. Nou weet ek dat daar in ons tyd, net soos in die tyd van Jakobus,
Mense gaan wees met allerlei argumente hoekom jy nie goeie werke kan doen nie. Nie een van hulle hou water nie. Goeie werke is deel van 'n gelowige se lewe, dis soos slaap. Maar hoekom moet ek en jy dan goeie werke doen? 1. God gee vir jou die geleenthede. Jy kan nou maklik sê dat jy nie weet waar en wanneer jy die goeie werke moet doen nie. Om ook te dink dat goeie werke uitgee van kos en klere bestaan is verkeerd. Goeie werke is baie meer as net dit. Maar jy hoef nie geleenthede te gaan soek nie. God gee hulle vir jou. Hy bring geleenthede op jou pad om goed te doen. Jy moet dit net raak sien. In ons teksgedeelte het ons voorbeelde daarvan. Verse 20 tot 24. Abraham het verseker nie gaan soek na die geleentheid om sy seun te offer nie. God het daar die geleentheid op sy pad gebring. Vers 25. Rahab het nie die verspieders op die straathoek gekry nie, al was sy 'n prostituut. Die Here het hulle aan haar deur laat klop. Sy kon hulle wegwys, maar sy het nie. Sy het dit gesien as 'n geleentheid van God om goed te doen. God bring elke dag geleenthede op jou pad. Sien jy dit raak? En as jy dit raak sien, moet jy nie uitstel na môre nie. Vandag, meer nog, nou is die tyd om dit te doen. Daarom praat die Bybel van Kairos tyd. Dit is 'n tyd, plek en geleentheid wat God daarstel. Jy moet dit net raak sien. God sal vir jou geleenthede gee om goed te doen. Maar God gee ook vir jou liefde. Jy mag dalk sê dat jy nie die gawe van vrygewigheid het nie. Dis nie wat die Bybel sê nie. Die Here gee aan almal die gawe van liefde. Is dit nie wat Paulus in 1 Korintiërs 12 en 13 sê nie? Hy sê duidelik daar vir die gelowiges in Korinte dat God al die gelowiges die gawe van liefde gee. Met ander woorde, daardie drang om goed te doen, plant hy in elkeen se hart. Hy het dit in Abraham se hart geplant. En daarom was Abraham bereid om sy seun te offer. Hy het dit in Rahab se hart geplant. Daarom was hy bereid om ten spyte van die moeilike konsekwensies die verspieders te help. Sy het self so ver gegaan as om haar geloof in Josua 1 te getuig. In Johannes 15 vers 9 sê Jesus dat hy ons net so lief het as wat die Vader hom lief het. En in Johannes 3 vers 16 staan daar duidelik dat God die wêreld lief het. Hy gee dus vir elke een van ons daardie liefde om goeie werke te kan doen. God gee vir jou geleenthede, hy gee vir jou die liefde en derdens, God gee vir jou die opdrag. Jakobus gaan so ver as om 'n gelowige sonder werke te vergelyk met 'n lijk. Iemand wat dood is, haal nie meer asem nie. Om nie goeie werke te doen nie, is soos om 'n geloof sonder asem te hê. Dit is waaroor Jakobus praat. Hy weerspreek glad nie dat ons deur die geloof alleen gered word nie. Eintlik brei hy daarop uit. Hy help ons om te sien dat geloof 'n pakket is, 'n hart, 'n mond en 'n hand wat nie van mekaar geskei kan word nie. Goeie werke is geloof met asem. Dit is 'n geloof wat lewe, want om te lewe beteken tog ook om besig te wees, om iets te doen. Geloof sonder dade is dood. En lewe is juis iets wat die geloof vir ons bring. Lewe uit die sterwe en die opstanding van ons Here Jesus Christus. Jy sien dus, goeie werke is belangrik. God gee ons die geleenthede, God gee ons die liefde, God gee ons die opdrag. Die eerste letters van elke woord, geleenthede, G, liefde, L, en opdrag, O, spel glo. Goeie werke is deel van jou glo, dit is deel van jou geloof. Jy kan jou oor toemaak vir die geleenthede wat God vir jou gee, of jy kan jou hart verhard as God vir jou liefde gee, of jy kan jou ore toedruk vir sy opdrag, maar dan gaan jou geloof 'n geloof sonder asem wees, 'n dooie geloof, sê Jakobus. Daarom, gee vir jou geloof asem deur goeie werke, sodat jou geloof ook lewend kan wees, en jy met jou geloof 'n verskil in ander mense se lewens kan maak. Daar is 'n vlamliedjie met pragtige woorde, dit is Vlam 41 met die opskrifie B
beeld van God. En dan gaan die woorde as volg. Strofe 1. Jou lewe is 'n lofgedig, geskryf tot sy eer. Sorgvuldig elke woord gekies, soos die reënboog se kleur. Jy's beplan in die hemel, verteenwoordiger van God, sorgvuldig aan mekaar gewewe om te leef met een gebod. En die refrein sê dan, mag jy omgee en lief hê en so sy beeld uitdra, in 'n wêreld wat verward is en na ware liefde vra. Mag jy omgee en lief hê en so sy naam vereer by almal wat op soek is na die antwoord op hul seer. Strofe 2 sê, jy's gebore in die wêreld, maar gemaak vir 'n paradys, om te lag en te lewe soos 'n prins in 'n paleis. So waarom dan die sonde waaraan jy so bly klou, wat steeds sy beeld vernietig en jou vreugde stikkend kou? En dan nou weer die refrein, strofe 3 se woorde is, onthou, jy's 'n beeld van God, wat kan skitter soos kristal, om die wêreld te herinner, daar's 'n God in die heelal. Kom dan nou en vat sy hand en leef soos sy kind, wat hy self gemaak het en jy sal vreugde vind. En dan weer die refrein, mag jy omgee en lief hê en so sy beeld uitdra, in 'n wêreld wat verward is en na ware liefde vra. Mag jy omgee en lief hê en so sy naam vereer by almal wat op soek is na die antwoord op hul seer. Vandag gaan 5 manne hulle geloof voor God en voor die gemeente bely. Maar dit is 'n belydenis wat ek en jy elke dag voor die wêreld moet doen. Jou hart, jou mond, jou hande moet vir die wêreld wys dat jy die lewende God dien. Geloofsbelydenis is 'n lewenswyse. Mag ek vandag vir jou die derde vraag vra, wat ek vir die manne gaan vra as hulle hulle geloof bely. Het jy vir Jesus Christus gekies as jou persoonlike verlosser? En het jy hom lief? Beloof jy om hom te dien en om nie skaam te wees om dit voor ander mense te sê nie? Beloof jy om deel te neem aan die werksaamhede van die kerk, sodat jou eie geloof nie net sal groei nie, maar jy ook Christus se liefde met ander kan deel? Wat is jou antwoord? Sê dit dan opnuut vandag vir die Here. Ek glo dit met my hele hart. Ek bely dit met my mond. En ek werk met my hande, sodat my geloof asem kan hê en kan lewe. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons U kan aanbid. Dankie dat U in Christus baie naby aan ons gekom het. Ons glo met ons hele hart dat Jesus Christus ons Here is. Ons bely dit met die mond, maar help ons ook om dit dan nou met die hande te gaan leef, dat ons 'n verskil sal gaan maak, dat ons goeie werke sal doen uit dankbaarheid vir dit wat U vir ons gedoen het. Gee vir ons geloofsoor dat ons sal sien dat hierdie alles 'n pakket is, dat U vir ons so goed was, dat U ons kom roep het, dat U ons van die duisternis na die lig geroep het, dat U ons verander het deur U Gees, van ons nuwe mense gemaak het, mense wat saam met Christus gesterf het, maar mense wat ook saam met Christus opgestaan het tot 'n nuwe lewe. Gee dat ons as nuwe mense sal gaan lewe en dat ons goeie werke sal doen uit dankbaarheid vir dit wat U vir ons gedoen het. Ek wil bid vir elkeen wat vandag luister. Ek wil bid dat U vir elkeen sal voorsien aan sy of haar behoeftes. Ek wil bid vir ons kerk. Seën ons gemeente. Seën die kerk oor die hele wêreld. Ek wil bid vir ons land. Ek wil bid vir die wêreld. Ek wil bid dat U sal ingryp, U wat die Almagtige is, en dat U ook in hierdie baie moeilike tyd verandering sal bring, rustigheid sal bring, dat ons normaal met ons lewe kan voortgaan. Wil U met hierdie week wat voorlê met elkeen van ons wees, gee dat ons uit die hart uit sal glo dat Jesus die Christus is, dat ons dit sal bly bely en dat ons 'n verskil met ons werke sal maak.
Seën ons dan nou so verder. Dankie dat ons op U kan vertrou en dat ons dit kan vra in die naam van ons Here Jesus Christus, ons Here. Amen. Kom ons bely nou ons geloof in die drie-enige God. Ons sê, ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees, en 'n ewige lewe. Ons sluit af met lied 292. My enigste troos in lewe en dood is dat ek aan Jesus Christus behoort. My verlig jou verstand en jou interpretasie. Die Here verlig jou oë en die manier waarop jy kyk. Die Here verlig jou mond en jou woorde. Die Here verlig jou hart en dit wat jy dink. Die Here sal met jou wees waar jy ook al is. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God, die gemeenskap van die Heilige Gees sal by jou wees. Amen.